They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Because they sleep with a gun and keep an eye on you, son, so they can watch all the things you do. Because the drugs never work, they're gonna give you a smirk, 'cause they got methods of keeping you clean. They're gonna rip up your heads, your aspirations to shreds. Another cog in the murder machine. They say I'm saying to scare the living out of me. They could care less as long as someone will bleed. So talk in your clothes, I'll strike a violent pose. Maybe they'll leave you alone, but not me. The boys and girls in the clique, the awful names at the stick. You're never gonna fit in much, kid. But if you're troubled and hurt, what you got under your shirt will make them pay for the things that they did. They said, I'll teenage and scare the living out of me. They can care less as long as I wanna bleed. So talk in your clothes. Weet je nou wat school je toe wil gaan? Nee, ik is nog geen 100% zeker. Wie is jij? Is jy dof? Is die alwinkie? Dit is brandwachtse alwinkie. Het ek gehoor iemand is nog nie 100% zeker oor een hoorspel vir volgende jaar nie? My mens, daar is net een keuse. Brandwacht. Die plek waar jy jou schooljare met lekker kry, klaar kry. Kom saam my, dan gaan wys ek julle wat opwindende dinge wag vir julle in die toekoms. Vat my hand, dan neem ek julle na 'n plek waar al julle drome waar. Nou hier begin julle avontuur. Brandwacht is ons hoofaktiwiteit, akademie. Ons weet hoe om hard te werk en ons pluk elke jaar die vrugte daarvan. Oh.
Sjoe, dit was nou epic. Ek is sommer lus om akademies te verkeer. Yeah. Brandwag is nie net 'n skool wat akademies 'n reus is nie. Ons is ook koning op die sportveld. Only two games in the last 15 years. Grade last winning in 2016, 45-12. And then in 2007, Grade won 14-27 at this festival. And Sharon, Octavian Miller. He's in a hole. Great work. Try
shots on. As he goes under the poles, the black vest of defense on the outside, Squire Dawson. 10-5 here. Solly, and he's over. Quite a low pass, but he absolutely slotted it. And the minute he kicked it, he knew that it was over. And Grundbach now just taking all the momentum away from the Craig. Dead, the ref says. And that's it, full time. Great excitement here for Grundbach. Their first win over Grey in probably 25 to 30 years. They'll be very, very excited. 17 points to 10. And yes. Een, heen, oe, excuus nog, ek het die vuur al gesien nie, ek is net so opgewonde oor die sport by die school. Sjoe julle, hoe kan een school so epic wees? Maar weet julle, dis nie al wat by hierdie school gebeur nie, ons is ook epic op kultuurgebied. Julle kultuurdiere, luister nou mooi. Close my eyes and I can see a world that's waiting up for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me die breek en jylle luister nog steeds Brandwag FM van Skole Top 10. Pauze speel Brandwag FM graag muziek en soos jylle kan sien, dit is nie ongehoord dat die leders hier by Brandwag sommer spontaan begin dans. Thank you.
Hoekom is jou hare so groot? Want hierdie is my dance hare. Brandwag bied iets vir almal. Kom ons hoor bietjie hoe brandwagters voel oor hulle skool. Hi julle, ek wil net vandag sê ek is ontsettend dankbaar vir wat brandwag vir my gedoen het, waarmee hulle my gehelp het op die veld, van die sportveld af, in die klaskamers. Die dissipline wat hulle gehandhaaf het en my geleer het, is denk ek iets wat my nog steeds help vandag in my loopbaan en net in my persoonlike lewe ook. En ek is definitief baie dankbaar daarvoor en ek sal definitief sê hulle het 'n groot impak in my loopbaan gehad tot dusver. My naam is Erik de Jager, oudskoolier van die Brandwag Hoërskool. Sonder Brandwag sou ek nooit die kans gehad het om my drome uit te leef, om 'n professionele rugbyspeler vir die Toyota Vrystaat Cheetahs te raak nie. My onderwysers en afrigters het my die lesse geleer wat dit gaan vat om dit te maak. Hulle het my geleer om nooit op te gee en aanhou hard te werk. En ek sal nooit vergeet die eerste keer wat ek daai groen en grys stry oor my kop getrek het nie. Die band van grys en groen sal altyd in my hart bly. Hallo my mede-brandwagters, my naam is Reen Arends. Ek het gematrikuleer in 2007. Ek kom uit 'n atletiek en rugby agtergrond uit. 'N Paar spanne waarvoor ek gespeel het is OP Kruiwenweek, SA Skole, Leos, Wits University, Waste Cup en Waste Shield, SA Studente 7's en SA Studente 15's, Valke, en heiliglik speel ek vir OP Super Sport Challenge en Currie Cup, First Division, as ook klap rugby vir Progress Rugby Club hier by Ten Hag. Van al die treie wat ek nog oor my kop getrek het, is die band van grys en groen nog altyd die beste, danksy die goeie fondasie wat gelê was deur Brandwag, meneer Erasmus en die breë coaching staff. Woord van advies aan alle atlete, hou aan met harde werk, daar's altyd iemand wat julle raak kan sien. Ek is Trieke Sanke, maties rugby hoofafrigter. Brandwag het definitief die deur na afrigting vir my oopgemaak deur goeie waardes wat ek in die skool geleer het en ook op die sportveld. Ek is tot vandag toe nog baie dankbaar vir die afrigters wat my gevorm het en gewys het wat dit vat om 'n sukses van iets te maak. Brandwag het van die deur oopgemaak na 'n loopbaan vol kreatiwiteit en verskeidenheid. Ek is baie dankbaar vir onderwysers wat van jongs af 'n positief impak op my gehad het en my aangemoedig het om geleenthede aan te gryp. Ek dink dis dalk die grootste geskenk wat 'n onderwyser vir 'n leerder kan gee, om daardie flikkering van talent raak te sien en dit te ontgin en aan te moedig. Ek kon myself ten volle uitgeleef het by Brandwag, in die klaskamer, op die verhoog en op die sportveld. Baie dankie Brandwag en voorspoed met hierdie groot opvoedingstaak. Ek dink ons jeug is Suid-Afrika se grootste bate en 'n goeie opvoeding is van onskatbare waarde. En mag Brandwag nog vorentoe in die toekoms vir duisende ander leerlinge ook deure help oopmaak. Hallo, ek is Natasha en ek is 'n 2002 matrikulant van die Hoërskool Brandwag. Ek is 'n veearts, maar ek het ook 'n graad in visuele studies. Ek is so dankbaar dat ek in 'n skool kon wees waar ek my kunstige sy ook kon uitleef. Brandwag het die deure oopgemaak om te kan werk as 'n CA in die pragtige eiland van Bermuda. Bang nie, dis ek jou nou, my pas die koning kom daar.
lyk nou baie lekker. Waar kan ek aansluit? Gepraat van lekker, hier by Brandwag het ons die beste koshuis in die land. Nou so opgewonde, wanneer kan ek my epic brandwag avontuur begin? Ja, ek weet nou 100% want toe ek gaan gaan in 2021. Brandwag is die skool vir my. Welkom by Brandwag. Welkom by Brandwag. Hier by Brandwag gee ons van elke leerder aan die begin van die jaar 'n kers as simbool van lig op hulle onderwyspad by Brandwag. Ons wag nou net vir jou. Verlede jaar het ons daar by Dispatch gaan rugby speel en op daai dag het Brandwag kakkerlak as Dispatch gehad.
klas ons gaan vandag aan met sinsbou. Die eerste woord wat ons gaan gebruik vandag om 'n sin te bou is, wat sê jy ons naam? Yes! Ons het baie mooi dat ons die antwoord gekry van Carrie. Die volgende woordjie wat ons gaan gebruik, en dit kom regte af hier. Kers in het begin van hulle skoolloopbaan as simbolies. As symbool van lig op hulle onderwysloopbaan. Of nie, onderwys, pad en brandwag. Ja, as ja. Wat jy nou net gedoen het? Wat se ene? Wat jy nou toe agtertoe beweeg het? O. Begin jy al beweeg gee. Ja, helaas. Is die heel haas, helaas. Helaas, helaas. Dankie vir die komende, is dit nie een man. Oeps, een keer. Brandwag, plek waar jou schooljare met lekker kry klaar kry. Weet jy nou wat spookie van die hand moet van jou aan? Nee, ek is toch 100% seker. Wie is jy? Ek is pizza. Wat moet ek sê? Brandwag. Jy kan gooi, Pippi, doe niets rapje rug in die bal. Ek hoor nie in hoor. Was die vlees nog? Very good. Dit is zo. Zo'n sprook. Dit gaan op die bloopers komen. Vandaag Bob Lords, lekker lieflijke zonnige dag hier op die cricketblad. Ik heb met kinders gepraat. Hier is een zekere kolfblad. Zoals je kan zien is hier die pitch afgekeerd. Geen toeschouwer, Simon, zit een toeschouwer hier vandaag. You're right. Daar zijn. Daar zijn. Kijk, hoe is dat? Weet jy nou wat die school het volgende jaar wil gaan? Nee, ek is nog nie seker nie. Wie is jy? Is jy dof? Pinkie, wat sê brandwagters oor hulle school? Wat sê jy? Wat sê jy? Wat sê jy? Kom ek toch onder? Ek het genoeg. Nee man, my nie so intens van. Ek is goed bereid. Kom al wijn! Jij kan die bal voor mij This is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what can gather. Your fever dream, can't you see you getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over.